Goeiemôre vriende, dis vandag Saterdag 6 November 2021. En ek het gedink ek wil sommer ietsie met julle deel vanoggend uit Bobby Sugar se boek Change Your World. Deurdat hy sê change your thoughts. Sê gou vir die julle eerste stukkie bietjie hierdie gedeelte lees. Hy sê my life is the result of my thinking. Dit is baie waar. Once a man walking through the city come upon a construction site. Curious about what was going on, he asked the first worker laying bricks what he was building. In a bored, slightly irritated voice, he said, I'm building a wall. The man kept walking and met another bricklayer and asked the same question. Oh, I'm building a church, he replied, in a relaxed tone. It will be nice. Finally, he met a third bricklayer and asked him what he was building. I'm building a house of God, he said with both joy and conviction. It was the same question. The same job, but three different perspectives. Who do you suppose was the best worker? Whom would you promote if you were the boss? In describing this colloquial parable, Angela Duckworth says that three men saw their work in three different modes. The first as a job, the second as a vocation, and the third as a calling. All three men were fostering different thoughts. Ultimately, such thoughts will form three different paths, and instinctively most people want to be on the third path. This man seems full of joy and purpose, and we assume he worked harder, better, longer, and more energetically than the others. He was happy even though he was doing a job most of us would view as hard labor. Though we know these three men are in the same place in our story, we can assume all things equal, they would be in very different places 5 years from now. You become your thoughts. You become your thoughts. Vriende, dit is so waar en ons moet miskien julle reflekteer so 'n bietjie oor hierdie gedeelte en dink dan oor wat Paulus vir ons in Romeine 12 sê, laat God jou verander deur jou gedagtes te vernuwe. Partykeer het ons verkeerde gedagtes. Partykeer is ons ontevrede en ondankbaar. Laat God jou verander deur jou gedagtes te vernuwe. Reflekteer so 'n bietjie sommer oor hierdie stukkie. Vriende, mag daar vir jou genade en vrede in oorvloed wees, omdat jy God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Yes, vandag is ons dan nou in Handelinge 14, by die tweede gedeelte, waar Paulus en Barnabas in Lystra is. Ons sien, vriende, dat hulle hier so in Iconium, dat hulle weggejaag is, hulle het Jode gekom, en mense kom eindelijk om indoktrineer, vir hulle verkeerde goed kom sê, hulle oorgaal na hulle kant toe, en ons sê, hoor, hierdie ouwens maak net moeilikheid, hulle vertel twak, en die heidene het hulle toe geglo, en op die ouwens is hulle daar weg, en dan beland hulle in Lystra. En hier in Lystra sien ons, is daar een man met een gebreklike voete, hy was van sy geboorte af so, en dan sê ons tekst vir ons, dat hy het geluister na wat Paulus hulle gesê het, en dan kyk Paulus, stap daar, vriende, sien ons, en dan staan daar geskrywe, dat Paulus het gesien dat daar geloof by hom is, sodat hy gesond kan word. So hierdie man het geglo, en Paulus het dit in sy hart gesien, so dit is basis wat hy die tekst sê, dat hy die geloof het om gesond te word. En toe sê hy vir hom, hoor jy, moet staan op. En dan staan hierdie man op en hol hy haar rond. Nou vriende, julle kan ons nou maar julle indink. Ek bedoel, dit moet ons nou ongelooflik wees om te sê, so in ons hierdie oom, jy sien die ou jy in een rijstoel sit, ne. Jy weet, hy is een quadropleeg, sê byvoorbeeld. En die volgende oomlik staan hy op en haar hol hy. In hierdie geval sê dit nou een parapleeg gewees het, nie een quadropleeg nie, maar een parapleeg gewees. Maar kom ons van dit nou sommer na een quadropleeg toe. En hier sê jy hardloop jou rond. Jy gaan twee keer denk, jy gaan kyk, maar dit kan hierdie ou wees, met iemand anders wees, ek bedoel, kom ons nie, nou kyk jy weer so in die rijstoel, sê maar, die rijstoel is deeg, en daar sien jy ou steek sy hand in die licht, en die prijs die Here daarvoor, en die olie ou rond, en dan weet jy maar, goed, nee, maar jy moes een wonderwerk plaasgevind het, en dit is weer eens hoe God werk, wat ek nou al paie keer vir julle sê het, dier wonderwerke, hoekom dier wonderwerke, so dat mense kan sien, maar ons aanbid een lewende God. God laat nie net wonderwerke gebeur vir die syke wonderwerke nie, dit so dat mense kan weet, maar ons aanbid 'n lewende God. Jesus Christus het gesterwe aan die kruis, want Barnabas en Paulus het die evangelie van Jesus Christus ooral gaan verkondig.
En dan sien ons wat in hierdie mense, onthou is heidene, en nou kyk hulle rond, ach nee, vet, wat is, wie sê die, en dan sê hulle vir Barnabas, hy is Zeus, liewe vriende, en hulle noem vir Paulus Hermes, die twee gode, die Hermes, denk ek, was, hoe kan Zeus seun gewees, kom ek net gauw, kom ons check net gauw hier so vir julle, net gauw hierdie stukkie, vir julle lees vir die ouwens daar oor, kom sê, het ek om nou net gevannacht, Zeus was die hoofgod van die Grieke, die vader van al die gode, terwyl Hermes, die seuns van Zeus, weer die boodskapper van Zeus was, nee, so nou kan jy hierdie gedoud, nou al het in hulle koppe aangaan, dit kan net hierdie afgod van hulle wees, Zeus, en sy seun, dit is al, bedoel, dat kan toch nie iemand anders wees nie, had toch die ander gode nie, nee, vir die Grieke nie. En vriende dan, wat doen die mense, hulle kom dan, en hulle, so, daar staan net buiten kan die stad het hulle bulle en blomkranse, na die stadspoort toe gevat, en hulle wou saam met die mense offers aan die apostels gaan bring. En toe Paulus en Barnabas, dit skien skeer hulle kleren, hulle so ontsteld, die kinde dink, hierdie twee, hier kom ons, noem hulle Zeus, Hermes, bring offers aan hulle, sê, maar wat gaan met julle aan, ons is gewone mense, net soos julle. En ook sê hulle hier so, ons bring vir julle die goeie boodskap, dat julle hierdie sinloose gode moet laat staan, en julle tot die lewende God behoort. Wat is hierdie goeie boodskap? Hierdie goeie boodskap is dat Jesus Christus uit die doodheid, het vir hulle gekruisig is, begrawe is, uit die doodheid opgestaan en te weerkom, en nou kom hulle, en hulle kom, gaan aan in hulle afgode aanbidding, en kom, wat nou sommer van hulle twee is afgode? So hulle is totaal ontsteld, ek bedoel, jy kan nou dink, Paulus en Barnabas, hierdie bring hierdie ouwens, daarom kom sê hulle vir, hoor hier so, dit is juist om julle uit hierdie sinloose gode, wat julle, om julle weg te kry, dit is die boodskap wat ons bring. Julle, hier moet julle te bekeer tot hierdie God, tot hierdie lewende God, wat gaan met julle aan, ons is juist hier om te sê, die afgode van julle, moet julle van ontsla raak, het gaan door die lewende God, in Christus Jesus. En dan praat hulle nou met hulle en sê hulle vir hulle, maar nou is die ontsteltenis by Paulus en by Barnabas, hulle sê, het is hy wat die hemel en die aarde en see en alles wat daarin is gemaakt het, hy die verlede alle nasies toegelaat om hulle eie koers te gaan, maar toch bekend gemaakt het, dat hy is wat die goeie dinge gee, hy het vir julle teen die reen van die hemel af gegee en gereelde oeste, hy het julle voel op kos gegee en julle gelukkig gemaakt, so wat kom sê Paulus en Barnabas, dit gaan oor God, dit gaan nie oor Zeus en oor Hermes nie, hierdie heidene, dit gaan oor hierdie levende God, wat vir gestalte gekry het, in Jesus Christus, dis die goeie nuus, en nou, en ek bedoel, hierdie ouwens is net half, hulle is net half clueless, en dan staan dan vers 18, maar selfs met hierdie woorde, kon die apostels nauweliks voorkom, dat die mense aan hulle offers bring, dit is asof hulle net nie, hulle ook in die oop gaan, het gaan oor God, het gaan nie oor hierdie twee manne, het gaan oor God, en dan, wat gebeur weer, weer eens kom hierdie jode, wat nou, teen die hele aksie is, waarvan Saulus natuurlijk daai tyd van die deel was voor die pad van Damascus, en hulle kom stook in die mense op, hier so, liewe vriende, en wat gebeur? En die mense word na hulle kant toe oorgehaal, en hulle gooi vir Paulus, hulle met klippe, stadlis, nee, Paulus maak of hy dood is, hulle sleep om uit die stad uit, en op die ouwe, dan kom die gelowiges daar, en hulle vat vir Paulus hulle weg, en dan vertrek hulle die volgende dag, dat derbe toe, en vriende, dit is eindelijk ontstellende stuk hierdie, nee, as jy dit so lees, maar vriende, is dit nie so, dat ek en jy vandag nog, betekje vir mense, soos het Paulus naar Barnabas probeer vertel van Jesus nie, en dis net asof hulle net nie kan grasp nie, nee, dis asof hulle verstand gesluit is, maar het maak nie, vriende, dat ek en jy nie moet aan mekaar en aan mekaar in groot liefde moet onthou dat ek en jy die woord moet saai nie. Daar by ons werkplek verskriklik belangrik, maar vriende, in liefde nooit met mag en gesag nie. Met die sagtheid. Mense vir Jesus in jou sien, maar onthou net, daar kan mense wees wat ander mense in jou werkplek opsteek teen jouself, of in jou familiekring, jou vriendekring opsteek teen jou, dit moet jy altyd onthou, en dan moet jy ook altyd onthou, dit is jou duivel wat achter daai goed sit, die bose, nee. Moet nie in die bose vastkyk nie, Jesus, die Satan, Jesus wou van sy pad, van leiding wou wegred, hy Petrus gebruik, Jesus het na Petrus gekyk, het die Satan weggejaag achter Petrus. So het sal daar mense wees wat jou van jou pad af probeer wegtrek, absoluut, hulle soos hierdie jode, nee. Vriende, mag jy altyd vir die Here vra om jou te help,
om die evangelie te brengen onder watse omstandighede ook soos Barnabas en soos Paulus van ouds. Vrienden, mag daar vir jou inderdaad die liefde van God vir jou duidelik word in jou leven. Mag inderdaad so wees dat die genade van Heer Jesus Christus duidelik word in jou leven. En mag dit inderdaad so wees dat jy bewus is van die teenwoordigheid van God, die Heilige Gees in jou leven.